Baie welkom by nog 'n weergawe van Aktueel saam met TLU Suid-Afrika. Winsgewendheid is die kern van volhoubaarheid. En dit is belangrik dat elke plaas moet besef dat dit wat binne in daai vier plaasgrense gebeur, die ondernemer, die boer, se verantwoordelikheid is met besluitneming, bestuur, die toepassing van keusemaking om uiteindelik die produksiefaktore sodanig te bestuur dat daar wins gaan wees, naamlik arbeid, grondstowwe en kapitaal. En natuurlik vandag kan ons tegnologie en mekanisasie daar byvoeg. En ons wil vir ons boere vandag sê dat dit verg vandag 'n baie groot uitdaging met baie stygende insetkoste, faktore wat dit negatief beïnvloed soos veiligheidsfaktore, gebroke kraglewering, swak infrastruktuur en dan 'n gelyk uitspeel van pryse wat nie altyd styg en tred hou met werklik die insetkoste nie, maak dit dat dit vir 'n boer baie moeilik is om winsgewend te wees. Op die einde van die dag, maak nie saak wat die redes is nie, die markkragte evalueer hierdie boer vir net een ding: het jy wins gemaak? En daarom wil ons vir boere vra, julle moet baie fyn gaan bestuur, gaan beplan, gaan kyk, wat kan ek doen om my winsgewendheid vir elke vertakking van my boerdery op sy eie meriete dan te gaan evalueer en te gaan kyk, in hoe mate het ek daarin geslaag. Dit gaan bepalend wees vir jou toekoms van volhoubaarheid.